Hallo vriende, daar waar jy jouself vandag bevind, wil jy nie net vir 'n oomblik net stil raak en net hoor dit wat God vandag met jou wil deel nie. Nou, ek gaan vandag met jou praat oor beleggings. Nou, ek het hierdie week 'n baie interessante gesprek geluister met 'n baie bekende ekonoom waar hulle oor die toekoms van Suid-Afrika praat rondom die ekonomie ensovoorts en onder andere ook beleggings. Maar een ding wat uitgestaan en wat hulle gepraat het is hoe beleggings 'n belangrike rol speel in die toekoms van Suid-Afrika spesifiek, maar ook hoe die waarde van geld en besittings gemanipuleer word of bepaal word vir die toekoms en die huidige situasie waarin die land of die ekonomie homself bevind. Maar net so vir interessantheid sê die ekonoom, die waarde van geld het so drastiese verandering gegaan, dat jy dit sien in die aankope en die besittings wat mense het. Byvoorbeeld, 'n rand, die waarde van 'n rand is gelykstaande aan die waarde van 1 cent 60 jaar gelede. Dit is in die realiteit waarin ons onsself bevind. En terwyl hulle toe nou praat oor beleggings en hoe beleggings die inflasie raak hier in Suid-Afrika, met ander woorde, wat interessant rondom dit is daar mense waarde sien in Suid-Afrika en hulle geld en besighede ensovoorts kom belê in Suid-Afrika, hoe meer waardevol word die rand en die geldstelsel van daardie land. Maar nou in die huidige situasie waarin ons onsself bevind, voel die beleggers dat die waarde van Suid-Afrika afneem as gevolg van ekonomiese beleid of die regerende party of mense se op die presidente en die leiers se keuses ensovoorts. Onttrek hulle beleggings uit Suid-Afrika uit en dit beïnvloed die waarde van Suid-Afrika. En terwyl hulle oor hierdie goed praat en die ding begin en verstaan, begin ek te dink oor die beleggings wat ons het rondom hier op aarde, maar ook in die hemel en hiernamaals. En vandag speel beleggings so 'n belangrike rol in die welstand en toekoms van die mens, dat dit so 'n bepalende faktor geword het, dat mense absoluut dinge sal doen om die regte beleggings te hê wat vir hulle weggesit word om hulle eie waarde te verhoog en ook die van hulle toekoms soos pensioene ensovoorts. En baie van ons beleggings wat ons hier het speel 'n baie belangrike rol van die waarde van leef hier op aarde. So beteken dit dat beleggings hierso val vir 'n kind van die Here geskraap moet word of minder belangrik moet wees? Nee, natuurlik nie. Ons moet belê, ons moet beplanning doen rondom ons hele lewe. Maar wat ek wel wil sê is, ons moet so beplan, ons moet so belê asof die Here nie nou Jesus nie nou dadelik gaan kom nie. Maar ons moet leef so dat hy op enige oomblik nou sy verskyning kan maak. En dit is hoe ons ingesteldheid moet wees rondom hoe ons toekoms bou, hoe ons manier van leef. Maar hoor wat sê Jesus rondom dit. En hierso, wanneer hy hierdie aanhaling maak, is dit juist wat hy praat oor, dat ons nie besorg moet wees oor die lewe nie, en dat ons nie moet so ingesteld moet wees dat ons dit wat eintlik belangrik is mis nie. En hy noem hierso in Lukas 12:34, sê hy, waar jou skat is, daar sal jou hart en gedagtes ook wees, sê die nuwe vertaling. Die ou vertaling sê, waar jou skat is, daar sal jou hart wees, maar hierdie nuwe vertaling sê, waar jou skat is, daar sal jou hart en gedagtes ook wees. Met ander woorde, daar waar jy 'n belegging het, is daar waar jy jou tyd gaan spandeer, is daar waar jy jou energie gaan spandeer, dis daar waar jy
alles sal insit sodat daai belegging veilig sal wees, sal groei, sal 'n bepalende faktor sal wees in jou lewe. Die vraag wat ek vandag vir jou wil vra is: waar belê jy? Want jy kan kies om jou lewe te belê in 'n belegging wat eksklusief om jouself draai. So met ander woorde, jou eie behoeftes en sondige begeertes gaan dan die pas aangee in jou lewe. Dit gaan die bepalende faktor wees waartoe jou lewe gaan beweeg, wat jou energie, jou tyd, dit wat jy besit, dit wat jy gee, gaan bepaal waarna toe dit gaan. Alles wat jy besluit en doen, gaan dan deur een vraag aangedryf word. What is it in for me? Wat is daar dit dan vir my? Wat hou dit vir my in? En baie van ons is geneig om so te leef. Alles moet rondom ons gaan. Die hele lewe draai rondom my, my behoefte, my manier, my loyaliteit, my krag, en so kan 'n mens aangaan. En dit is 'n baie, baie gevaarlike belegging om te doen, want dit baie van hierdie belegging is hier op aarde, waar dit nie baie veilig is nie, want ons weet een ding, dat die aarde en dit wat hier op aarde is, verbygaan. Ons lewens is nie ewig durend nie. Ons lewens is maar van korte van duur. En dit wat ons insit is van korte van duur wat hierso is. Maar ek en jy kan 'n beter keuse maak. Ons kan kies om ons lewe in God se koninkryk nou al reeds hier op aarde te belê, wat die effek gaan hê vir ewig. Jesus kom en dan sê hy in Matteus 6 vers 19 tot 20, hy sê: moenie vir julle hier op aarde skatte bymekaar maak waar mot en roes dit wegvoer het en diewe inbreek en roof nie. Maak vir julle skatte in die hemel bymekaar waar geen mot en roes dit sal bykom nie en waar diewe nooit sal kan inbreek en roof nie. Met ander woorde, as ons fokus net hier op die aardse dinge is, en dit wat tydelik is, dit wat vernietigbaar is, dit wat gesteel kan word, en daar is soveel faktore, wat selfs die waarde van die rand word bepaal deur die magte, die geldmagte daarachter. En wat die ekonom ook sê, is dat baie van die waarde waarin ons onsself in belê hier op aarde, word so gemanipuleer dat ons eintlik elke jaar net armer word. En dit kan 'n mens noem deur inflasie. Die inflasie bepaal die kospryse, die inflasie bepaal die petrolpryse, die inflasie bepaal hoe waardevol jou belegging is en gaan wees, sê nou maar oor 10 jaar en 20 jaar ensovoorts. En dan sê Jesus, hierdie goed is 'n plek waar mot en roes dit vernietig. Dis tydelik. Maar daar waar jy belê in die hemele, daar by God, God se koninkryk, is vir ewig durend, is vir ewig. So God se belegging is prima belegging. Dit is die beste. Dit is daar waar ons al ons aandag, ons tyd, ons energie moet bepaal, sodat die waarde ewig durend kan wees, want daai belegging is duur gekoop deur God homself, deur baie duur offer, en dit weet ons deur die offer wat Jesus Christus vir ons gemaak het. Ons, ek en jy, is duur gekoop deur die bloed van Jesus Christus. En as ons daar by God ons belegging plaas, as ons daar ons tyd, ons energie, ons besittings en ons effort insit, is dit ewig durend. Is dit 'n prima belegging. En God nooi ons om daar by hom te kom belê, sodat ons vir ewig
en vir altyd 'n belegging sal hê wat vir ewig en vir altyd sal hou. Maar as ons belegging hier op aarde ons fokus plaas, ons tyd, ons energie plaas, is dit van korte duur en ons gaan ons hele lewe verloor. Ons gaan alles verloor. My vriend, vriendin, God nooi ons om by hom te kom belê. En ek wil jou aannooi soos 'n proper finansiële adviseur vir baie van ons beleggings kom aanbeveel hier op aarde om te sê belê jou geld en jou besittings en die op hierdie belegging. Wil ek kom vandag en ek wil vir jou kom sê kom belê by God. Maak die regte keuse. Kom belê by die beste plek waar jou belegging, waarin jy belê, waar jy jou tyd spandeer, waar jy jou energie spandeer, ewigdurend sal wees, sodat dit vir ewig sal hou. Doen die regte keuse. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ek vir elkeen kan bid vandag hierso, waar ons voor hierdie keuse maak kom om beleggings te doen, dat ons sal belê by U wat die regte belegging is, wat vir ewig is, wat ewigdurend is, dat ons werklik waar dit wat deur gekoop is, die prys sal sien in dit wat U betaal het, sodat ons vir ewig sal wees, vir ewig sal kan belê by U. En ons sê vir U baie dankie dat U vir ons daardie prys betaal het, sodat ons daardie belegging kan hê. En ons sê vir U baie dankie in Jesus Christus naam. Amen.